Disippels van genade. Johannes 1 vers 14. En die woord het vlees geword en onder ons kom woon. En ons het sy heerlikheid aanskou. Een heerlikheid soos die van die unieke seun van die Vader, vol genade en waarheid. Ons hoor in die woorde van Johannes dat Jesus vol genade was. Jesus en hoe Jesus lewe is dus vir ons die beste voorbeeld in menslike vorm van Godse genade en hoe dit uitgeleef word. Daarom beteken om as Jesus se disipel te leef, ook om met genade te leef. Ongenade kom ongelukkig vir ons baie meer natuurlik as genade. Ons swem immers 24/7 in die water van die wêreld waarin ons leef. En in hierdie wêreld bepaal wat jy doen, hoe daar teenoor jou opgetree word. Jesus kom leer vir ons 'n ander manier. Jesus kom leer vir ons die manier van God se koninkryk. Hy veroordeel nie mense op grond van wat hulle al in hulle lewe gedoen het nie. Almal is welkom in sy teenwoordigheid en waardig van sy liefde en aanvaarding. Dit is daarom belangrik dat ons tyd maak in ons 24/7 waar ons met Jesus intiem tyd spandeer en swem in God se genade, sodat ons al hoe meer uit genade kan leef. Bid vandag hieroor. Waar in jou lewe of teenoor wie in jou lewe is dit nog vir jou moeilik om genade uit te leef? Gesels met God daaroor in stilte of in 'n joernaal.